Welkom terug en vandag is ons by les 59 en ons gaan voort met die hersiening van lesse 41 tot 45. Hier is die volgende idees om vandag te hersien. Hersieningsidee 41. God gaan met my, waar ek ook al gaan. Hoe kan ek alleen wees as God altyd saam met my gaan? Hoe kan ek twyfelagtig en onseker oor myself wees as daar volmaakte sekerheid in hom rus? Hoe kan ek deur enige iets ontstel word as hy in my woon in absolute vrede? Hoe kan ek ly as liefde en vreugde my danksy hom omring? Laat ek geen illusies oor myself koester nie. Ek is volmaak, want God gaan met my, waar ek ook al gaan. Hersieningsidee 42. God is my krag. Visie is sy geskenk. Laat ek nie vandag op my oë staat maak om te sien nie. Laat ek gewillig wees om my jammerlike illusie van wat sien is te verruil vir die visie wat deur God gegee word. Christus se visie is sy geskenk en hy het dit vir my gegee. Laat ek my vandag op hierdie geskenk beroep, sodat hierdie dag my kan help om die ewigheid te begryp. Hersieningsidee 43. God is my bron. Los van hom kan ek nie sien nie. Ek kan sien wat God wil hê ek moet sien. Ek kan nie enigiets anders sien nie. Buite sy wil is daar slegs illusies. Dit is wat ek kies wanneer ek dink ek los van hom kan sien. Dit is wat ek kies wanneer ek probeer om met die liggaam se oë te sien. Tog is die visie van Christus vir my gegee om hulle te vervang. Dit is met hierdie visie dat ek wil sien. Hersieningsidee 44. God is die lig waarin ek sien. Ek kan nie in duisternis sien nie. God is die enigste lig. As ek dus wil sien, moet dit deur hom wees. Ek het probeer bepaal wat sig is en ek was verkeerd. Nou word dit my gegee om te begryp dat God se lig is waarin ek sien. Laat ek visie en die gelukkige wêreld wat dit my sal wys, verwelkom. Hersieningsidee 45. God is die geestesdenke waarmee ek dink. Ek het geen gedagtes wat ek nie met God deel nie. Ek het apart van hom geen gedagtes nie, want ek het geen geestesdenke apart van syne nie. As deel van sy geestesdenke is my gedagtes syne en sy gedagtes myne. A Course in Miracles herinner ons vandag aan 'n eenvoudige waarheid. God is nie ver nie. Hy wag nie vir ons om eendag by hom uit te kom nie. Hy is reeds hier. Hy gaan met ons waar ons ook al gaan. So dikwels leef ons asof ons alleen is. Ons probeer alles self uitwerk, self besluite neem, self vrede vind. En wanneer dinge moeilik raak, voel dit maklik asof ons op onsself aangewese is. Maar vandag nooi die kursus ons uit om hierdie geloof sagkens neer te lê. God is ons krag. Nie ons eie vermoëns nie, nie ons eie beheer nie, maar sy krag wat reeds in ons teenwoordig is. En daarom hoef ons nie langer net op die liggaam se oë staat te maak nie. Daar is 'n ander manier om te sien. Die visie van Christus. 'n Manier van sien wat nie oordeel nie, wat nie skeiding sien nie, maar oral die teenwoordigheid van liefde herken. Wanneer ons dink ons is afgesonder, ervaar ons vrees. Wanneer ons onthou dat God ons bron is, begin daardie vrees stadig verdwyn. Want ons ontdek dat ons nooit alleen was nie. Die lig waarna ons soek, is nie buite ons nie. Dit is die lig waarin ons nog altyd geleef het. En die gedagtes wat ons na vrede lei, is nie iets wat ons self hoef uit te dink nie. Die kursus herinner ons daaraan dat ons ons ware gedagtes reeds met God deel. Miskien is dit die mooiste uitnodiging van vandag, om vir 'n oomblik op te hou probeer en eenvoudig te onthou dat God reeds hier is. Dat hy saam met ons stap, dat hy ons dra en sy lig ons elke tree verlig. Vir volledige lesse van 'n Course in Miracles, besoek gerus acim.org. Vir die Afrikaanse vertaling, kontak Henry Theron by nkiw.org en besoek ook hemelbewus.co.za. Vergewe, sien anders, leef in lig.